Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God, en Jesus Christus wat deur U gestuur is. In Christus alleen word ons lewend gemaak as nuwe skepsel Christus. Die ou Adam vergaan, die Christus en sy beeld ontwaak in ons en word ons al hoe meer bewus van sy goddelike natuur. Ons word al hoe meer bewus van sy seunskap in die kern van ons gees. Ons siel se trek na die begeertes van die vlees vervaag in die lig van ons gees se begeertes na die Christus realiteit in ons in hemelse plekke. Ons siel ontwaak uit die dood van Adam in die lewende Christus in. Soos die metamorfose van 'n wurm na 'n vlinder. Ons natuur en vaardigheid verander van stoflik aards na geestelik hemels. Heilige Gees, kom volgens Vader se wil en help ons om net soos Jesus gebid en die Vader gevra het, dat ons die Vader en ons Here Jesus Christus mag ken. O, wat 'n voorreg. Ons mag die Vader en die Seun ken.